Af die feit dat my mense uitgemer word soos vlieë. Ek kom agter, nie ons sê dit nie. Jy mag dit nie sê nie, want dan is jy allerhande verskillende goeders. Behalwe die waarheid. Toe ek dit sê, toe ek sê, my people are dying like flies and nobody's counting. Word ek die grootste rasis in mense jeugdes. Hulle kom in my huis aangejaag met hulle lorries. Daar kom Carte Blanche met hulle calculator. Daar kom the Institute of Race Relations met hulle calculator. Daar kom Africa Check met hulle calculator. Daar kom Justice Malala met sy telraam. Hulle sit in my sitkamer. Hulle sê vir my, Mr. Hofmeyer, you see the discrepancy of the mathematics of the math formulas. Ry, wat doen ek? Ek maak vir hulle tee. Ek bring vir hulle hertsogkoekies. Weet jy hoekom? Want ek was 'n sot. Dis hoekom. Want vir die 6 maande wat ek beklei het oor watter ding tel vir watter definisie, was daar 1 keer 'n week 'n boer vermoor en 3 keer 'n dag 'n plaasaanval en weet nie hoeveel ander aanvalle nie en almal het gemaak of dit nie gebeur nie. Ek wil graag vir jou iets vertel van die wiskunde wat ek wil hê jy moet gaan maak. Die oomblik as jy uitloop en jy loop na jou kar toe en jy gaan na die plek toe waartoe jy moet gaan. Maak die wiskunde. Hier is die wiskunde. Ek wil hê jy moet weet. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy die voorreg van 'n braaivleis, 'n brandewyn en 'n koek en van 'n merwe grappie in jou eie taal. Verloor jy die voorreg van nagereg. Sê jy tot ziens vir Hertog Koekies en Jan Ellis Pudding. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy 'n psalm in Afrikaans. 'N Gesang wat sê, ek sien 'n nuwe hemel kom. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy 'n vers in Afrikaans. Van Elizabeth Eybers en Sheila Cousins en A.G. Visser en N.P. van Wyk Louw en C.J. Langenhoven. En die voorreg om op 'n rots te staan en te skree, ons sal antwoord op jou roepstem. Elke keer as haar boer vermoor word, skeer jy 'n bladsy uit die FHK. Sê jy tot ziens vir ou Karalikie en Sari Mare. Sê jy tot ziens vir 'n antwoord op die vraag, Hassie. Hoekom is jou stem so kort? Elke keer as haar boer vermoor word, verloor jy 'n klein stukkie voortrekker erfenis al met die N1 langs. Sê jy tot ziens Pietersburg, tot ziens Naboomspruit, tot ziens Potgieterrus, tot ziens Wannebad, tot ziens Nelsroom, tot ziens Pretoria. Jou naam is Noutwane. Ek bel hulle, ek vraag vir hulle wie die donder is Twane. Nee, sê hulle vir my, it was a river. Een jaar later sê hulle vir my, no, it was a cow. 3 jaar later bel hulle my en sê, it was a apie. Toe hulle my die 5de jaar nie bel nie, toe weet ek Twane het 'n mens geword. Hy het 'n standbeeld voor die stadsaal van Pretoria. Jy kan gekyk hoe hy gelyk. Wat 'n donderse klugspel. Want ek kan precies vir jou sê, ek hoef nie te raai nie, en ek hoef nie op te maak nie. Ek kan precies vir jou sê, wie was Piet Retief, wie was Pretorius, wie was Potgieter, wie was Maritz, wie was Botha, wie was Herzog, wie was Delaray, wie was De Wet. Elke keer as haar boer vermoor word, verloor jy die voorreg van die groen en goud tot daar niks meer oor is nie. Sê jy tot ziens vir Dani Kruiven en Frik de Pree en baie dankie vir die 3 wat jy gedruk het. So lang en kubai. Elke keer as haar boer vermoor word, verloor jy 'n kliniek in Afrikaans, 'n kleuterskool in Afrikaans, 'n kerk in Afrikaans, 'n laerskool in Afrikaans, 'n hoërskool in Afrikaans, 'n universiteit. Want ons het nul. Ons het 21 H. Ons het nul oor. Ons het ons laaste Afrikaanse universiteit. Hy staan tussen 2 Engelse universiteite. Oorhandig in 'n Afrikaanse provinsie met 'n briefie oorhandig en gesê, hierdie is ons laaste Afrikaanse universiteit. Ons voorouers het hom gebou met bloed en sweet. Vat hom vir jou en trek hom deur jou gat. Begin jy my verstaan?